Die liefde van God voor elke mens, waar alle grenzen zijn.
For your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up till I lay my head, I will sing of the goodness of God. The goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire. In darkest night, you are close like no other. I've known you as a father. Have lived in the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so goodness of God, yeah. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I'm surrendered now. I gave you everything. Your goodness. Welkom by vandag se jeugdiens. My naam is Donnie Vermaak en vandag gaan ek jou uitdaag om anders oor God te dink of selfs oor sy teenwoordigheid te dink. Ek wil graag vandag begin deur 'n teks of wat saam te lees. Ek begin met Matteus 1 vers 23 wat sê: "Die maagd sal swanger word en 'n seun in die wêreld bring en hulle sal hom Immanuel noem." Die naam beteken God by ons. En ek steek vir ons die Christuskers aan as 'n simbool van God se teenwoordigheid.
Met die Christuskers wat brand as 'n simbool van Godse teenwoordigheid, sal jy 2020 vir altyd onthou as die jaar wat dinge nie uitgewerk het soos wat jy dit beplan het nie. Vir sommige van ons is ons drome gesmoor. Miskien het jou ouers dalk minder geld begin verdien of selfs hulle werk verloor. Miskien het jou matriekafskeidplanne gesneuwel of jou drome vir provinsiale klere in jou atletiek. Vir baie van ons het dit nie uitgewerk soos wat ons het aan die begin van die jaar gedroom het nie. Johannes 1 vers 14. Die woord het mens geword en onder ons kom woon. Ons het sy heerlikheid gesien, die heerlikheid wat hy as die enigste seun van die Vader het, vol genade en waarheid. Onder ons kom woon, Christus wat teenwoordig is. Ek het onlangs by 'n vriend gekyk wie se pa heel moontlik aan 'n breingewas gaan sterf. 'N Wonderlike man wat die Here liefhet en selfloos mense dien. Sy hele lewe het hy net gegee. Nou lê hy alleen in 'n hospitaal met net wat sy oë wat kan beweeg. Mense kan nie eens gaan kuier nie. Weet God van hierdie man? Sien God dit en doen niks nie? Johannes 1 vers 4. In hom was daar lewe en die lewe was die lig vir die wêreld. Die lig skyn in die duisternis en die duisternis kon dit nie uitdoof nie. Kom ons bid saam. Here, ons wil vir U dankie sê dat U hier is. Maar Here, wanneer die wêreld en ons planne nie uitwerk soos wat ons het graag sou wou sien nie, wonder ons oor U teenwoordigheid. Ons vra, maar waar is U of waar was U? En Here, ons gebed is, mag ons in hierdie diens U teenwoordig beleef. Mag ons harte tot rus kom in U. Here, mag ons hoor hoe U met ons praat en U self vir ons ook op 'n manier sigbaar maak. In Jesus naam bid ons dit alleen. Amen. Kom ons aanbid die Here met 'n lied wat ons gaan sing, Hosanna, Hosanna in die hoogste. Kom ons aanbid die Here saam. Hosanna, Hosanna. Hosanna in the high.
Kom ons bid saam. O Heilige Gees, Here, kom breek die woord voor ons oop, kom praat U met ons. Kom vertel U vir ons wat op U hart vir ons elkeen lê. In Jesus' naam bid ons dit alleen. Amen. Tijdens die voorbereiding van een van my preke laas jaar stuur 'n diepgelowig en betrokke lidmaat vir my hierdie prentjie wat die geskiedenis van godsdienst opsom. En ek sal graag die prentjie hierso vir julle wil wys en dat ons elke blokkie net deurstap om te sien wat hierdie prentjie vir ons sê. Hierdie strookiesprent se naam is History of Religion. Nou, in die eerste prentjie gebeur het dat die persoon 'n magic rock aanbid. En dan kom hulle agter, maar hierdie rots is nie baie beweeglik nie of kan eintlik lewe gee nie of het selfs nie lewe nie, dan begin hulle 'n magic animal te aanbid hier. En dan is hierdie magic animal se spasie en ruimte eintlik te beperk, want wat vir my broer hulle of familie in 'n ander deel van die land, en dan begin hulle magic animals in the sky te aanbid. Hulle verbeelding hardloop los. Maar wat nog nou sterker en groter is as magic animals in the sky, is magic people in the sky, of invisible people in the sky. En dan so gebeur het dat die pantheon van gode is, wat ons baie in die antieke wereld ook sien. En dan sien ons fewer invisible people in the sky. Jy weet goed want hoe hierdie spotprint nou op pad is. En dan gaan het oor people who claim to come from people in the sky. So aan die woorde, hier sien ons dalk 'n bespotting of ietsie van Jesus dalk, wat jy ongemaklik gaan laat begin voel. En dan sê ons people who claim to speak for the people who come from the sky. En dis nou typisch nou die gunsteling dominee of pastoor, wat mense eintlik hom of haar begin aanbid, en achter hulle begin aanloop of trek of eredienste bywoon. Ons sien het gebeur, ons hoor het baie. En dan, die laaste prentjie sê net, growing up. So jy kan amper met alles saamgestem het of assosieer, behalwe dalk so 'n paar wat dalk vir jou godlasterlik begin lyk. Maar hierdie laaste blokkie wat sê growing up is dalk net een te veel vir jou. Dit gee dalk aanstoot vir jou. Hoe ruk hierdie prentjie of gedagte jou vandag? Probeer dit sê God is afwesig of dat daar eintlik geen God is nie? Probeer dit dalk iets vir jou te sê, soos een mama van my met 'n badplaas uitreik gesê toe ons die kinders gaan haal. Sê sy vir my, ag Jesus is eintlik net vir kinders. Wat sy eintlik dink ek daarmee sê, is Jesus is eintlik net vir naïewe mense. Mense soos jy wat hierdie erediens luister. Is dit wat die mama vir ons sê. Nou kom ons gaan 'n blok of twee terug in hierdie prentjie van the history of religion. Jy sien, baie mense het hierdie gedagte of wereldbeeld van 'n God, van 'n onsigbare man wat in die wolke bly. Of so sommige Afrikaans sprekendes sê, wat natuurlik nie lidmate van ons gemeente is, wat verwys na die groot baas daarbo. En dit is nie geloofwaardig nie. Hoe kan ons so iets geloof? Ons weet wie en wat agter die wolke daarbo is. 'N paar ruimtereisigers en die internasionale ruimtestasie. Baie gelowiges het hierdie tweeledige wereldbeeld wat ons van die antieke wêreld eintlik geërf het. Hulle het hierdie idee van die wêreld daarbo en dan die wêreld hieronder. En ons probeer natuurlik die wêreld hieronder te ontsnap en te verruil vir 'n rooskleurige wêreld daarbo wat ons baie keer na die hemel verwys. Vir hierdie gelowiges is God iemand wat van buite af inkom in ons wêreld, inbreek in ons wêreld om iets te kom regmaak of genesing te bring of iets te doen en dan homself weer onttrek na sy plek in die wolke, buite ons, weg van ons. Die feit dat ons God as buite ons ervaar, bring my vandag by hierdie moeilike godsdienst filosofiese vraag. Dis 'n vraag wat dalk 'n bietjie so oor jou kop gaan, maar dis 'n baie belangrike vraag wat jy moet antwoord dalk. Het God buite of binne homself geskep? Dit klink na 'n absurde vraag om te vra, maar wat maak dit saak, sê jy dalk wonder. Die vraag is, hoe jy hierdie vraag antwoord, bepaal hoe jy God se teenwoordigheid beleef. Ek sou jou graag as 'n jong mens van vroeg al wil help om hieroor te dink, en dat jou kop op so'n manier gevorm kan word, dat jy God se teenwoordigheid op 'n baie spesiale manier beleef. Sien, ek het groot geword in 'n ouer huis, en selfs in die kinderkerk, met die idee dat God met die skepping saam so in die donkerte ingestaar het, in die leegheid, voor hom uitgestaar het, en net iets gesê het, en dit het so gebeur, buite homself.
My prentjie van God was iemand wat buite homself geskep het, wat my verhouding met hom op een baie spesifieke wijze dan ingekleer het, omdat ek so 'n prentjie gehad het. Ek onthou een uitreik waarop ek was. Ek was graad 11 gewees, en ek het 'n kamer gedeel saam met twee spanne van die kinders en natuurlik twee jong werkendes wat die groepleiers was. Ek het baie opgekyk na hulle, omdat hulle so geestelik volwasse was. Ek onthou een oggend, ek is nie 'n goeie vroeë opstaaner gewees toe nie, het hulle vroeg opgestaan om op die kruin van 'n koppie wat oor die kampterrein uitkyk te gaan bid. Daar het ons oor die kampterrein gebid en vir God spesifieke goed gevra vir soos byvoorbeeld watter type weer ons sou verkies vandag, want het was 'n bietjie reënerig geweest, en wat die dag, wat hy die dag moes doen in die lewe van elkeen van hierdie kinders. God was iemand wat van buite af moes kom om iets te kom doen vir ons. Asof hy nie reeds teenwoordig is nie. Asof hy nie reeds deur sy liefde weet wat om te doen nie. En wanneer die weer, ons gesondheid of die ekonomie, hoeveel geld ons kry, of my sekuriteit nie in lyn is met ons gebede nie, dan bevraagteken ons God sy teenwoordigheid. Is God soos 'n onsigbare goddelike krag wat in alles en almal is? Bepaal hierdie onsigbare krag mense se lot? Dit beteken wat met hulle gaan gebeur? Of, aan die ander kant, is die enigste manier om sin van die lewe te maak, dat ons persoonlike geluk of sekuriteit, wat ons baie materie kry en goeders, najaag, en God my dan eerder in die wolke los. Soos die twee pole wat hierdie vir my eindelijk na vore bring, is God die onsigbare krag, wat die lot van allemaal bepaal, of los ons God by eerder in die wolke, en ons sê die pursuit of happiness, ons sorg vir ons eie geluk. Net soos jy vanoggend, was Paulus ook eendag deur hierdie denke gekonfronteer. En ek lees dit graag vir ons saam. Kom ons lees dit saam met Handelinge 17 vers 16 tot 34. Daar in Handelinge 17 vanaf vers 16 vertelde die verhaal waar Paulus in hierdie Griekse stad Athene aankom. Terwyl Paulus in Athene vir Silas en Timoteus wag, het hy baie verontwaardig geword, toe hy sien hoe vol afgodsbeelde die stad is. Hy het in die sinagoge met die Jode en die godsvreesendes geredeneer en elke dag op die stadsplein met die verbygangers gepraat. 'N Paar wysgeeres en filosowe, die Epikureërs en die Stoïsynes, het die twee groepe se naam, het hom met hom gestry. Party het gesê, wat sou hierdie praatjiesmaker tog wil sê? Ander het gesê, dit lyk of hy 'n boodskapper van vreemde gode is. Dit was omdat Paulus die evangelie van Jesus en sy opstanding verkondig het. Hulle het hom na die Areopagus toe geneem, dis so 'n koppie net buite Athene, en gesê, kan ons te wete kom wat hierdie nuwe leer is wat jy verkondig? Party van die dinge wat jy sê, klink vir ons vreemd, en ons wil graag weet wat dit beteken. Die Atheners in die algemeen en die uitlanders wat daar gewoon het, het hulle tyd aan niks anders bestee as om iets niets te sê of te hoor nie. Paulus het in die middel van die Areopagus gaan staan en gesê, Atheners, ek sien dat julle in alle opsigte baie godsdienstig is. Terwyl ek deur julle stad geloop en kyk het na die plekke waar julle aanbid, het ek ook 'n altaar gekry waarop geskrywe staan, aan 'n onbekende God. Nou ja, wat julle aanbid sonder om daarvan kennis te hê, verkondig ek aan julle. God, wat die wêreld met alles wat daarin is, gemaak het. Hy is die Here van die hemel en die aarde. En hy woon nie in tempels wat deur mense gemaak is nie. Hy het ook nie nodig dat mense hom versorg nie. Inteendeel, dit is hy wat aan almal lewe en asem en alles gee. Uit een mens het hy al die nasies gemaak. Hy het hulle gemaak om oor die hele aarde te woon. Hy het bepaal hoe lank hulle sal bestaan en waar hulle sal woon. God het hulle gemaak om hom te soek, al sou hulle ook moes rondtas om hom te vind. Hy is nie ver van enigeen van ons af nie, want deur hom lewe ons, beweeg ons en bestaan ons. Of soos party van hulle digters ook gesê het, ons stam van hom af. Aangesien ons dan self met van God afstaan, moet ons nie dink dat die godheid aan beelde van goud, silwer of klip gelyk is nie. Dit is bloot skeppinge van menslike verbeelding en vaardigheid. God het die tye van onkunde oorgesien, maar nou roep hy al die mense oral op om hulle te bekeer, want hy het 'n dag bepaal waarop hy regverdig oor die wêreld gaan oordeel, deur 'n man wat hy uitgekies het, is nou Jesus. As bewys daarvan vir almal, het hy hom uit die dood laat opstaan.
Toe hulle van die opstanding uit die dood hoor, het partij om uitgelag, maar partij het gesê, ons sal jy weer hieroor wil hoor. So het Paulus van hulle al weggegaan. Een paar mense het echter gelovig geword en by hom aangesluit. Onder hulle was daar Dionysius, een lid van die Areopagus, en een vrou met die naam Damaris, en nog anders saam met hulle. Sien hier in Athene waar Paulus vir Silas wag, hierdie stad was die hoofstad van die antieke Attika gewees. Dit was bekend vir sy onderrig en leer en een groot verskynheid godsdienste en sy bydra tot die regstelsel. Hier ontmoet Paulus twee godsdienstige filosofiese groepe. Anderwoorde is groepe wat nadink oor hierdie lewe, maar baie anders hieroor dink. Die Stoïsyne en die Epikureërs. Nou, ek gaan iets hier oor alkeen net sê. Jy sien die Stoïsyne, wat hierdie pop vir ons voorstel, het geglo aan 'n onsigbare goddelike krag, wat alles en in almal deurdring. Hierdie onsigbare krag werk in almal en bepaal elke mens se lot. Mens moes daarom op so'n manier leef dat jy in pas met hierdie goddelike krag bly. Leiding, as dit sleg gaan met jou, moes met waardigheid gedra word. Streng selfbeheersing oor emosies en gevoelens was ook van groot belang geweest. Dit het hulle geleer in hulle filosofie, die Stoïsyne. Aan die ander kant kry ons die Epikureërs. Die Epikureërs word gesimboliseer deur die danser wat die lewe geniet, die ballerina. Die Epikureërse leier was Epikureus geweest wat so 3de, 4de eeu voor Christus gelewe het. Hy was 'n materialis en het nie belang gestel in die bestaan van gode of in die lewe na die dood nie. Vir hom was die hoogste doel die soeke na persoonlike geluk hier en nou gewees, pursuit of happiness. Hierdie twee is twee pole van die lewe. En hierdie twee speel nie saam nie. Nou Paulus, wat hierso op hoogte is, goed op hoogte is van hierdie twee se sieninge, filosofiese skole, is glad nie verras as hy in die Athene instap en dat hy kop instap met hierdie twee Griekse filosofiese skole wat met ons sou verskil nie. Hy sê in sy briewe, skryf Paulus plek teen hulle opvattings. In 1 Korintiërs 15 vers 32 kom hy met die opvattings van die Epikureërs en hy haal dit aan. Hy sê laat ons eet en drink en vrolik wees want môre sterf ons. En dit is tipies hoe hulle gedink het. En dan reageer Paulus hierop. Hy het ook op die Stoïsyne se opvattings gereageer deur 'n leiding in lyn te bring met die lewe van Jesus Christus. Hy bevoel in Filippense 4 vers 13 waar ons het gewoonlik aanhaal om sodat ons goed doen met die rugbyspanne wakel, gewoonlik dan sê maar in leiding is ek tot alles in staat deur Christus wat my krag gee. Natuurlik is hierdie godsdienstige mense bang dat hulle dalk 'n god in die wolke mag oorslaan met offers of nie benoem nie. En daarom kry ons hierdie altaar in Athene waarna Paulus verwys wat sê aan 'n onbekende god. So as die god dalk eendag terugkom en vra maar wat van my? Sê hulle maar ons het hier is hy. Ons het hier geoffer. Want jy sien, dit vorm 'n middeweg tussen die Stoïsyne wat glo in 'n teenwoordige God, wat alles van sy kant af beheer, en die Epikureërs wat God eerder in die wolke wil los en 'n persoonlike geluk soek. Sy Paulus gebruik hierdie altaar as die begin van sy belydenis. En die dag as ek sterf, gebruik sy hierdie teksvers op my begrafenis. God het hulle gemaak om hom te soek. Dis nou die simbool van die altaar, nou hulle God soek. Al sou hulle ook moes rondtas om hom te vind. Hy is nie ver van enigeen van ons af nie, want, hoor mooi, deur hom lewe ons, beweeg ons en bestaan ons. Ek gaan dit weer herhaal. Deur hom lewe ons, beweeg ons en bestaan ons. Dis in kontras met die godsbeeld van 'n God wat van buite af ingryp, maar eerder 'n prentjie van God wat binne homself ruimte gemaak het om te skep. Dit bring my uit by my metafoor vandag. Sien, dit is wat die vroeë Jode ook oor die skepping van God geglo het. Hulle het geglo dat God binne homself ruimte gemaak het om te kan skep. Hulle noem hierdie beweging waar ruimte gemaak word, die zimzam van God. God het nie in die donker verte vir hom uitgestaar om te skep nie, maar het binne homself ruimte geskep om te skep. Dit is amper soos 'n vrou wat swanger word en binne haar baarmoeder 'n nuwe lewe geskep word. 'N Vrou se liggaam skep plek binne haarself om 'n baba te skep en te vorm. So kan ons moontlik ook oor God se skepping dink, maar ook oor God se teenwoordigheid.
Daarom is hy nie ver van enigeen van ons af nie. Hy is nie buiten ons of in die wolke ergens nie, want deur hom, of soos die Grieke sê, in hom lewe ons, beweeg ons en bestaan ons. Ons is in God, binne sy versorging. Ons dra nie God in ons gebede nie, maar God dra ons met sy hande, soos 'n swanger vrou dit om haar swanger maagie vind, met die fetus wat die binnenkant daar is. Jy kan het hoor. Ons roep nie God van buiten af in oor 'n kamp nie, maar God dra die kamp en sy kinders met waardigheid in hom. Ek het 'n goeie vriend wat een aand om die kampvuur vir my vertel waarom hy nie kerk toe kom nie. Hy vertel dat ons baie vervelig is en nie van ons preek hou nie. Hy woon graag geleenthede eerderby waar daar wonderwerk of bonatuurlike goed plaasvind. Want dan sê hy, dan sit hy so reg op en haal sy hoed af en hy sit dit so langs die vuur neer, sê hy, gee hy aandag, want nou is God hier aan die werk en besig. Dit is die prentjie van 'n God speeld wat van buite af inkom. Nie van 'n God wat binne homself geskep het nie. God van buite af ingryp en homself sigbaar maak deur wonders. Wanneer iemand nie gesond word nie, wanneer iemand sy lewe nie gespaar word nie, dan is dit volgens hom die persoon wat nie geglo en vertrou het nie. Ek is baie lief vir jy, vriend van my, my hart breek vir hom, want God is baie keer vir hom nie teenwoordig nie. Wonderwerke gee hom geloofssekuriteit, wat hom veilig voel. Wanneer ons glo dat God binne homself geskep het, ervaar ons sy teenwoordigheid anders. Daar loop ook goed somtyds in die baarmoeder skeef van 'n vrou. Sy kan nie sekuriteit vir die fetus binnenkant haar bied nie. Maar wat sy wel vir haar baba kan bied is geborgenheid, om geliefd te voel. 'N plek waar die baba kan groei, kan verander en volwasse kan word. 'N plek waar die baba so nou verweef en verbind is met die moeder. 'N plek waar die vrou elke skop voel, soos ek en jy die pyn voel, voel God dit ook. 'N plek waar sy voel wat die baba voel, teenwoordig. Die vrou kan nie geloofssekuriteit bied nie, maar geloofsgeborgenheid. 'N plek waar die baba geliefd voel. Mag jy God beleef as 'n kosmiese ouer wat jou versorg en koester binne hom of haarself. Mag jy ervaar dat jy op 'n liefdevolle wyse deur God gedra word, vasgehou word. Mag jy in die spotprent oor die history of religion na die son kyk en besef dat God se son en liefde ook oor jou skyn en in jou die baarmoeder van God is. Mag jy al jou sekerhede oor God laat gaan en toelaat om deur sy geborgenheid vasgehou te wees. My vraag vir jou vandag is, hoe laat jy God toe om jou te dra, soos 'n swanger vrou 'n baba dra? Kom ons bid saam. Hemel Vader, ons wil vir jy dankie sê, Here, dat jy ons styf vashou, dat ons in jy is, en deur jy beweeg, en deur jy bestaan, in jy. En Here, dankie dat jy die prentjies van hierdie invisible man in the sky op sy kop kom draai, dat ons die teenwoordigheid anders kan beleef. Mag ons dit ook in hierdie onsekerhede van die pandemie ook beleef, in ons eie lewens, in ons eksamens wat nou voorlê, en omstandighede in die huis. Dankie dat jy ons vashou en ons dra. In Jesus se naam bid ons dit alleen. Amen. Kom ons gee jou kans om die Here te dien met ons dankoffers. Kom ons sing 'n lied vir hom, sê You are good. Kom ons aanbid die Here saam in die lofprysingsspan. Scream it out from every mountain top.
my heart will proclaim, you are good, you are good. And in the sun or rain, my life celebrates, you are good. And in the cry of praise, my life will proclaim, you are good, you are good. And in the sun or rain, my life celebrates, you are good. Die Checkie Challenge en seën vir die week is, ek wil die uitdaag, gaan sit ergens, kyk as jy dit kan regkry, vir 30 minute stil en verbeel jouself, jy sit in die baarmoeder van God, daar waar hy sy hande om jou vou, dat die wereld en die aarde waarin jy beleef, en leef, binnen God is, dat God voel wat jy voel, dat God in touch is met jou. En dan wil ek jou graag uitstuur met die seën van die Here. Die Heere sal julle seën en julle beskerm. Die Heere sal tot die redding verskyn en julle genadig wees. Die Heere sal julle gebede verhoor en aan jou vrede gee. Van God vir elke mens, vir alle grense heen. Families in ons gemeente is sleg geraak deur die lockdown. Die vorige kospakkie initiatief het talle gehelp met verligting. 19 September kan jy weer jou bydra maak. Laai nie bederfbare kosse af tussen 11 uur en 1 uur by die kospakkie drop-off. Ryk uit na 'n wêreld in nood.